Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by Albert Hall Lewenssentrum. Baie welkom hier saam met ons op die woord, ook ons erediensttyd. Ons is besig om te praat oor die koninkryk van God, die grootste saak, die belangrikste saak. En vandag gaan ons iets praat van gehoorsaamheid in die koninkryk wat lei na die sukses toe. Die droom moet waar word in jou lewe en het vat 'n klein bietjie werk aan jou kant. Voordat ons daarna gaan kyk, kom ons staan op en kom ons sing saam. God is liefde, juig ons harte, en bedink wat liefde doen, dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons begeer, nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. God is liefde, juig ons harte, en bedink wat dat hy ons sy seun gestuur het, om ons sonde te versoen. Hy wat eerste lief gehad het, het in liefde ons vergeef. Nou kan ons sy God gebore uit die bron van liefde leef, uit die bron van liefde leef. Ons het nou vir die afgelope 2 maande gekyk na die beginsel van soek allereerst die koninkryk. En ons sê die koninkryk is God se droom, God se wil vir jou en my lewe. Dis daai gedagte van God sit in die hemel en hy droom oor jou. Wat droom hy? Ek dink aan Psalm 139, voordat jy een dag oud was, het hy 'n boek geskryf met jou naam op oor al die gedagtes oor jou, en die psalmskrywers skryf al, waar hy sê, Here, wanneer ek aan hierdie gedagtes dink, is hulle te veel om op te noem, en hulle is wonderlik. Met ander woorde, God se koninkryk is wonderlik vir jou, sy plan, sy droom, en daarom kom ek en jy soek saam na sy koninkryk. Kom ons soek het met alles binne in ons lewens. Ons het baie gepraat oor hoe en wat het beteken en sovoorts. Laasweek het ons iets gesê van die koninkryk is blydskap, né? Dis vrede en blydskap en sukses in die innerlike mens. En hoe kom ek en jy daarby uit? Dis verstaan die waarde, die ruiltransaksie, gee al jou pogings op en ontvang in ruil die skat, die parel van sy koninkryk, wat jou gaan pas soos 'n handskoen. Ek wil weer met daai versie begin, Romeine 14:17, wat gaan oor die blydskap in die Heilige Gees. Kom ons kyk net weer aan hy sê, want die koninkryk van God is nie spys en drank nie, maar geregtigheid en vrede en blydskap in die Heilige Gees. Ek wil jou nog een gee, nog steeds Romeine 14:17, maar hierdie keer net in die 1983 vertaling, hy sê, die koninkryk van God is nie 'n saak van eet en drink nie. Met ander woorde, reëls, wette, godsdiens, rituele, wat ons eet en drink nie, maar van gehoorsaamheid aan God. Hy sê, vrede en vreugde wat die Heilige Gees aan ons gee. En dan hierdie woorde, wie op hierdie manier vir Christus dien, geniet die guns van God en die achting van mense. Laat ons ons dan beywer vir die dinge wat die onderlinge vrede
en opbou bevorder. Hierdie skrifgedeelte, hy het ons 'n bietjie verander in die vertaling. Hy sê nie geregtigheid nie, maar gehoorsaamheid aan God. Met ander woorde, die koninkryk is nie 'n klomp reëls en wette en rituele nie, maar is eerder verhoudingsgehoorsaamheid. Daar's 'n groot verskil. Baie van ons se godsdiens bestaan uit godsdiensreëls uit. As ek jou vra, hoe gehoorsaam is jy aan die Here, dan het jy, kom ons sê, jou top 10 gebooie, nê? Jou top 10 reëls wat jy maklik hou. En dan sê jy, weet jy, ek drink nie, ek rook nie, ek vloek nie, ek dit, en jy het jou top 10 sondetjies wat jy nie doen nie, dan sê jy, nee, dit gaan goed met jou. Het jy al agtergekom, elke mens het sy eie top 10. Ek het 'n paar goed wat ek nooit sal doen nie, want het is net maklik vir my om nie daai sondes te doen nie. Maar dan is daar weer sondes wat ek mee sukkel, wat nooit in my top 10 inkom nie. En dis dalk in jou top 10. En hier is die beginsel, hy sê, die koninkryk van God bestaan nie uit die eet en drink reëls nie, die top 10 reëls nie. Die koninkryk van God bestaan uit intieme verhoudingsgehoorsaamheid. Met ander woorde, dis juist die dinge waarmee jy sukkel wat die Here na jou toe kom en vra, kom ek en jy werk daaraan. Kom ek en jy werk aan gehoorsaamheid, nie aan wette en godsdiens en reëls nie. Nou, met versagting wil ek sê, predikante is baie keer geneig om reëls te preek. Nee? Jy moet sondag kerk toe, jy moet bid, jy moet Bybel lees, jy moet, en ons projekteer ons eie top 10 op ons mense af. En Jesus sê, die koninkryk van God gaan nie oor klomp reëls nie, maar oor innerlike gehoorsaamheid in jou verhouding met God, wat die Here met jou praat, wat moet in jou lewe verander. En hy sê, dit lei na vrede en blydskap, selfde wat ons laas week gesien het, maar dan sit hy iets by. En hy sê, dit lei na guns by God en agting by mense. Nou, ek weet van jou nie, maar dis weer iets wat ek soek in my lewe, nê? Ek soek vreugde, ek soek vrede, en dan soek ek guns by God, ek soek dat ek en God op 'n goeie plek is met mekaar, en ek soek agting by mense. Mense moet weet, mense moet luister, mense moet respek hê vir wanneer ons oor hom praat, oor God praat, dat ons gesaghebbend is. En dis wat daai skrif sê. En dan sê hy, kom aan mense, bevorder die vrede onder mekaar. So Jesus skryf wat sê, dis die koninkryk. Agting by mense, guns by God, vrede onder mekaar. Hy praat van gehoorsaamheid. Nou, dis nie net Paulus wat gesê het, gehoorsaamheid is belangrik in die koninkryk nie. Hoor wat sê Jesus self oor gehoorsaamheid in die koninkryk. Hierdie is van ons moeilikste skrifte oor die koninkryk. Hoor wat sê Jesus. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal in die koninkryk van die hemele ingaan nie, maar net hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemel is. Baie sal daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons dan nie in u naam gepreek nie, deur u naam bose geeste uitgedryf en deur u naam baie wonders gedoen nie. Dan sal ek openlik vir hulle sê, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af, julle wat die wet van God oortree. Jo, hierdie is 'n verskriklike woorde, nê? Hy sê, daar sal 'n dag kom by die oordeel, wanneer mense sal sê, Here, Here, ons was deel van u kerk, van godsdienst, ons het duivels uitgedryf, ons het gepreek, ons het vir mense gebid, ons het gawes gebruik en wonderwerke gedoen. En hy sê, ek gaan dan eerlik vir daai mense sê, gaan weg van my af, want ons ken nie mekaar nie. Daar was nie verhoudingsgehoorsaamheid nie. Daar was godsdienstige gehoorsaamheid. Daar was kerkgehoorsaamheid. Daar was spys en drank reëls, maar daar was nie intimiteit nie. Daar was nie koninkryksverhoudingsgehoorsaamheid nie. So hierdie skrif sê, hoe gaan ek en jy iets van die koninkryk beleef? Dis wanneer ek en jy tyd maak om te luister en te hoor, wat sê Jesus persoonlik vir my?
Nou, ek het redelijk gaan tyd spandeer aan hierdie skrif, want ek wil mense, hierdie is so nabij aan my lewe, soos het kan kom, nee. Ek preek weekliks vir mense, ek bid weekliks vir mense, ek sien weekliks wonderwerke gebeur, hier in ons kerk, in ons land, op die e-poste, alles. Ek wil hierdie, ek kan makkelijk by die hemel opdaag en sê, Matteus 7:21, Here in die naam, het ons vir die land gepreek, Here in die naam het ons sielig, Here in die naam het ons, wow, goed gedoen, en hy kan vir my sê, maar ek ken jou nie, want jy was nie na by my koninkryk nie, want my koninkryk is nie een klomp godsdienst, kerk, reels en wette nie, wat is my koninkryk? Ek ken jy, verhouding, Andries, hoe het met my en jou gegaan, hoe het jy geluister na my stem, hoe wil jy hoor, wat moes jy doen, wat my en jou intimiteit gewees, dis wat Jesus gaan antwoord. Nou, terwyl ek hier aan gesit en werk het, en baie hieroor gebid het, ek vra Here, so wat sê u vir my, wat is die belangrikheid wat ek moet doen, wat is die gehoorsaamheid wat u van my vra, en al waarop ek kon kom weer my binneste, die stemmiekie soveel keer al gehoor, en ek het al soveel keer daarover gepreek, is Jesus een groot gebod, hoor Israel, luister Israel, die Here se grootste gebod is, jy moet hom lief hê, met jou hele hart, siel, verstand, en met al jou kracht, dis die gebod wat ek en jy moet hou, en hy sê, wanneer jy die grootste gebod lief het, moet jy ook die tweede gebod lief het, jy moet jou naaste lief het, soos jouself, en geen ander gebod is groter as hierdie twee nie, so, hier is die koninkryksbeginsel, ek en jy moet liefde in ons hart hê vir God en mens, en Jesus sê, as jylle nie hierdie liefde het nie, dan help het nie jou al die reels nie, dit help nie, jy is een of ander godsdienstige reels, met al die kennis en openbarings en profeseer nie, onthou jy 1 Korintiërs 13, wat help het, ons praat engele taal en profeseer en al die goed, en ons het nie liefde nie, so hier is die groot skat van die koninkryk, liefde, en keer op keer in kerkringe, in theologiese kringe, keer op keer in die koerante, as ons die goed lees, oor die Bybel, oor kerk, oor godsdienst, oor reels, oor wette, dan hou mense vas aan theologie, mense hou vas aan kultuur, mense hou vas aan kerkorde, kerkwette, mense hou vas aan geskiedenis, mense hou vas aan alles behalwe liefde, en die koninkryk is gelyk aan liefde, wat het ons sê, wat die koninkryk is Godse droom, Godse wil, Godse plan vir jou leven. So hier is dit, wat is Godse droom, wil en plan vir jou leven? Liefde. Dit is so eenvoudig. Hy wil net hê, jou hart moet gevul wees met liefde vir God en vir mens. En hierdie liefde moet prakties wees in jou kracht, in jou siel, in jou verstand, in jou hart, in jou mens wees. Met ander woorde, dit is nie net die emotionele liefde nie, dit is een fysische praktiese, ek is lief vir God met my hele hart. Nou, as ek en jy by hierdie liefde kan uitkom, dan is al die preke wat ek tot nou toe voor die tyd verduidelik het, amper ABC. Dis eenvoudig, dis easy. Want as my hart vol liefde is, dan kom ek elke dag tot bekering. As my hart vol liefde is, dan is daar iets in my van luister, van doen, van gehoorsaamheid. Daar is iets in my van oorgee. As my hart vol liefde is, is ek saam met mede gelowiges. As my hart vol liefde is, dan het ek 'n kind geword van God. Alles kom saam by liefde. Nou, kom ons raak bietjie prakties. Hoe veroordeel ons mekaar in hierdie land sonder liefde, nee? Hoe judge kerke mekaar? Hoe sny ons mekaar? Hierdie glo dit, hierdie glo dat, hierdie glo dis, vraag dit. En al wat ons kort is liefde, maar al wat ons nie het nie is liefde. So is die groot wet, reël van die koninkryk. Kom nader aan sy liefde. Anders gaan hy vir jou sê, ek ken jou nie. My verhoudingsgehoorsaamheid, waar hy die koninkryk bestaan, nie spys en drank nie, my gehoorsaamheid, waar hy die koninkryk bestaan, dit wat achting gee by mens, dit wat guns gee by God, alles van die koninkryk is liefde. So ek het net in my lewe weer gekyk, hoeveel reels hier by Lewenscentrum, is nie liefdesreels nie, nee? Dis bestuursbeginsels, dis mense, dis kwaai, dis goed moet reg wees, maar is nie liefde nie, en het moet verander.
Hoeveel goed is in my lewe? Hoeveel goed is in my huis? Hoeveel goed is in my gesin? Hoeveel goed is in my paradigma van reg en verkeerd? Wat kultuurgebonde is, maar nie liefdegebonde is nie. Dis nie God se koninkryk nie, dis my koninkryk. En ek moes self gaan diep sny aan Matteus 7:21 en sê, Here, waar het ek nie lief nie? Want dis die koninkryk, dis hoe die koninkryk naby kom. Ek dink aan soveel gesprekke wat Jesus met mense gehad het, en elke keer as die ou iets snap van geloof, van nederigheid, as die ou iets snap van naaste liefde, dan sê Jesus, die koninkryk van die hemele het naby aan jou gekom. Kan ek vir jou sê, die kere wanneer ek en jy in liefde optree, fluister Jesus in jou oor, die koninkryk is besig om naby aan jou te kom. Elke keer wanneer ek en jy nie volgens wette, godsdienst, theologie, al hierdie swaar goed optree nie, elke keer wanneer ek en jy uit die boks uit dink en uit die boks uit lief het, dan sê God, wow, my koninkryk kom naby aan jou. Ek dink aan Jesus, hierdie Matteus 7:21 versie kom by die oordeel. Eendag sal hulle vir my sê, Here, Here, dis die versie word later weer gebruik. Jesus gebruik hom weer, want hy sê, by die groot wit troon oordeel, gaan daar skape en bokke voor my wees. En ek gaan vir hulle sê, ek was in die tronk en julle het nie gekom nie. Ek was naak, julle het my nie aangetrek. Ek was honger, julle het vir my kos gegee nie. Ek was 'n vreemdeling, julle het my nie gehuisves nie. En dan gaan die skape en die bokke gaan sê, Here, maar wanneer was u? En die bokke gaan hy veroordeel en sê, gaan weg van my af. En die skape gaan hy sê, kom in, want julle het aan my gedoen. As ek aan daai storie dink, dink ek net aan Matteus 7:21 en ek dink aan liefde. Die Here gaan vir die kerk sê, ek was naak en jy het my nie aangetrek. Die Here gaan vir my en jou sê, ek was 'n vreemdeling en jy het my gejudge omdat ek anders gelyk het as wat jy wou gehad het, ek moes gelyk het. Jy het nie lief gehad nie. Jack en jy, net in onsself. Kom ons kyk hoe lyk ons liefde vir God. Kom ons kyk hoe lyk ons opoffering vir God. Kom ons kyk hoe buig ons agteroor vir sy koninkryk en vir sy saak en vir dit wat vir hom belangrik is. Maar verder nog, kom ons gaan kyk hoe lyk ons liefde teenoor ons medemens, ons naaste. En hoe, wat gebeur in jou en my hart as jy 'n ander mens sien, wat anders as jy is, anders as jy lyk, ander oortuigings as jy, ander godsdienst as jy het, ander kultuur as jy het, wat gebeur in jou hart? Dadelik kwaad, dadelik woede, dadelik hoogmoed, beter as hy. Onthou julle ons beginsel van die kindertjies, word soos 'n kindjie, het jy al agtergekom, kinders kyk nie so na ander mense nie, kinders sien net ander kinders. Jy al een speelplek gesien, klein kindertjies, ek praat van kindertjies 2, 3, 4 jaar oud, wat nog nie deur ouers geïndoktrineer is van kultuur en al hierdie issues nie. Het jy al gesien hoe speel hulle met enige iemand? Hoekom? Want hulle is kindertjies in hulle hart. En die koninkryk is, mense moet kinders word in ons harte, en ons moet nie met oë van judgment, ons moet nie met oë van Petra, ons moet nie met oë van kultuur rondloop in hierdie wêreld nie, ons moet God en mens liewer hê. En wanneer ons hulle liewer het, kom die koninkryk naby, en word my hart gevul met vrede en vreugde, en kry ek guns by God en mens. Dis die ultimate lewe. Dis die koninkrykslewe. En dit word aan jou en my gebied deur Christus. Dit word op 'n tafel gedek voor jou en sê, wat kies jy? So kom ons sluit daarmee af volgend. Wat kies jy? Kies jy 'n wêreld vol twis en oorlog? Kies jy 'n wêreld vol oordeel, verwyte, woede, haat? Kies jy 'n wêreld van hoogmoed en beter as? Kies jy 'n wêreld van trap op? Of soek jy 'n wêreld van laat u koninkryk kom. En wanneer sy koninkryk kom, is dit 'n land van vreugde en vrede. En leef ons in 'n tydstip van u koninkryk is blydskap. Kom ons luister na hierdie volgende lied. Sex so bomb
Ek wil saam met mense bid wat sê, Andries, ek soek God se koninkryk, gehoorsame liefde aan God en my naaste. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons met liefde, is al wat ons kan bid. Romeine 5:5 sê, die liefde van God is in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees. En dis wat ons wil bid. Laat die koninkryk van liefde in my lewe kom, en in Suid-Afrika kom, is ons gebed vandag in Jesus' naam. Amen.